erfdeel nie vir jou mooi plekke geval nie. Amen. Kyk net om jou vanmôre heen. Jy weet jou kinders, jou kleinkinders, jou familie naby jou kan hê, terwyl daar ma's en pa's is wat volgens sê, Here. Waar is hulle? Wil jy net 'n paar oomblikke jou hand opsteek? Sê Vader, dankie. Dankie Here dat U my begenadig het. Dankie Here dat ek nie 'n kus moes afstaan waaroor ek nie geweet het waar gaan daai kussie se einde wees. Heer, ek prys U naam. O, daar is nog een kondig moes. Amen. Maar eers op. Ek is dankbaar, Here. Amen. Goed, jy kan ons so paar oomblikke hier sitplekke inneem. Skies, pastoor, Dawie is baie lief vir julle, hoor. Dankie, Tannie Mari. Tannie Mari en pastoor Dawie is baie lief vir julle. Marikie. Marikie en pastoor Dawie is baie lief vir u. Dit klink vir my die ander sit net en kyk. Sal maar 'n love story met lees eendag. Nou kus dink aan oom Hendrik en tannie Corrie steeds vir die herstel van hulle liggame. Hierdie wat doodgetrek is. OK. Ai, maar alles nog by die Here. Tannie Joey Collins. Sal hy mooiste tannie opstaan vir ons. Tweede Augustus. Ja, maar gee haar een heerlijke handeklap. Hoe sê jy? 8 februari. 8 februari. Oh, ons al kijk. Ek maak hom reg. Dit gebeur. Hy is reg. Nee. Kom ons lees nou of hier is reg is. 6 Augustus Elsa in die Swart. 7 Augustus, Thuis Jansen van Vere. Thuis staan op, mens word die elke dag 25 nie. Ja, ek kan dit al. En Tannie Tina is ook nie hier vandag nie, mis ek jou saam met jou. En 9 Augustus, Monique. O, hier sing sy. Is dit nie mooi hierdie mooie nuwe gesiggies wat hier agterdeur kom nie? Ag, prys die Here daarvoor. Huweliksherdenking, pastoor Louis en Annarien Borman. Sesde, maar nou wil ek hoor voor hulle antwoord. Is dit? Ok, gesal, want ek wil weet of dit een straf of een plezier is. Prys die Here. En dan oom Hendrik en tannie Corrie die 8ste en weer wil jy in 10de die 10de huwelikse ding. Is jy reg om die res van my goed? Die kampgoedjies is onder beheer, die dinge loop mooi. O, ek is al so opgewonde oor wat die Here gaan doen. I'm so excited about what God can do. Ach, asjeblief, jy is al my excited. Ek weet, my stem is so 5 decibel zwaar, dit is normaal. Ek, maar wees saam met my blij. Praat soos hy. Ek weet. Amen. Man, ek is sommer lief vir julle allemaal. As jy gereed is om jou offer te gee, dan gaan ons het opneem, dan sing ons een koortjie wat al hoe meer ouwer en ouwer en ouwer en ouwer word, maar al hoe meer waarde voeg. Lift Jesus higher. Amen.
Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift him out of the world to see. He said he cried. He lifted up from your heart of glory unto me. Yes. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Yeah.
Asseblief, laat een van die broeders net hierdie belofte afseël. Hmm.
Hemelse Vader, U woord is ja en amen. Daar is niks in die hemel of op die aarde wat teen U kan standhou nie. U het die woorde, U is die woord. Jesus, U en die Vader is een. Die Vader het U gestuur om vir ons die pad te kom wys. Here, toe U in die nood verkeer het, het die Heilige Gees U ondersteun en het die engele U ondersteun. Here, die woord wat uitgegaan het, wil ons onder die bloed van Jesus Christus alleen plaas. Here, U lewe tot in ewigheid. Die werke van die duivel is vernietig op die kruis van Golgotha. En Here, ek bid U dat die bloed van Jesus vir pastoor Dawie sal toemaak. Die prys is betaal. Is vasgenaal op die kruis van Golgotha en U, Jesus, U het as oorwinnaar uitgedree. U het opgestaan, die graf is leeg. En U is verheerlik en U sit aan die regterhand van God die Vader. En Here, al die eer en die lof kom U toe en ek wil U bid, Here, dat U hom nou sal ondersteun, ook as hy die woord bring, dat het gedryf sal wees deur die Heilige Gees. Here, maak hom toe. Maak hom toe en as gemeente, Here, stem ons as 'n stem saam. Die Here lewe en hy regeer. En niks sal die poorte van die hel oor vind, Heer. Want U het reeds die duivel en sy magte uitgekleed. En daar is oorwinning in die naam van Jesus. Versterk hom nou, Heer. Dis my gebed in Jesus se kosbare naam. Dat ek sê van amen. Terwyl ons broeder die woord bring oor jou planting, ek het iets geleer van 'n olyfboom. 'N olyfboom, wanneer hom afsny, daardie stomp of wat ook al wat oorbly, maak 'n nuwe boompie. En daardie nuwe boompie uiteindelik word sy eie boom. En daardie boom, nuwe boom uit die stomp wat dan uiteindelik nie meer daar is nie, groei en dra vrugte. Dis nou seker al meer as 30 jaar terug wat ons in Ermelo in die gemeente daar bedien het, in die AG's gemeente. En dan hoor jy na 30 jaar, pastoor, jy het eendag dit gesê, en dit draak nog steeds saam met my. Pastoor Dawie, jy het baie goed gesê wat ons baie saam met ons gaan draak. Dis soos daardie nuwe olyfboompie wat begin groei en uiteindelik vrug gaan dra. Ek wil dit duidelik maak, baie dankie aan elke pastoor en elke persoon wat dit by die diens gered. En het sit die woord vir jou. En jy so'n bykie afgekoel het. En dit sê ons, iemand wat nie dromme speel nie, weet nie hoe dit voel nie. Hy is nou net door die 90 van Comrades. Nee, hy is nou net daar door.
moet hy net so 'n bietjie sy asem terugkry. As ek vanmôre vir jou kan sê dat die diens nog nooit oor my gegaan nie, wil ek hê jy moet verstaan dat dit nog nooit oor my gegaan nie. Maar dit gaan oor verantwoordelikhede wat ek teenoor u, my vrou en my kinders het, en 'n stryd wat ek moes stry in my kop oor wat deel ek nie, en hoekom deel ek dit. Baie dankie vir ons besoekers wat hier deur sit. Ek glo dat die Here vanoggend ook met jou gaan praat oor is jy kind van God of het jy die beeld van kind van God? Want daar is 'n groot verskil. En mama raas maar as jy sien ek kom al by die tyd. Sy versorg my baie goed en ek wil vir julle sê dat die afsienbare toekoms sien ek myself profeties weer dans. Ek sien myself weer funksioneer hier op elke vlak, wees saam met my. Amen. Pastoor Dries, baie dankie vir jou ondersteuning tot dusver uit elke hoek. Ek gaan nie name noem en by dinge betrokke raak nie, maar ek wil hê jy moet verstaan hoe maklik maak die duiwel bitterheid hoe baie siek. Is jy nog met my? As jy wil gaan, ek sal verstaan, maar ek wil hê jy moet verstaan hoe maak bitterheid jou baie, baie siek. En dat jy uiteindelik op 'n plek is waar daai vrugte, daai saaitjies met die stik in trap. Een vir een. Daar is nie ander manier nie. So het ek in die motorbedryf baie vroeg jare geleer dat dit nie eers 'n beginsel was van Spreuke byvoorbeeld nie. Maar een van die beste mense wat saam met my gewerk het, wat ek tot vandag toe herken, is Nico Visser. Ons het saam motors verkoop. Maar die man was 'n fenomenale brand op sy eie. Hy het net goed reg gekry om mense om hom te bou wat altyd daar is vir hom en vice versa. Maar eendag toe tel ek iets op in die werk wat vir my baie interessant was en ek wil hê jy moet vanmôre daarna luister en by jouself dink, aan watter kant van daai hoek lê ek? 'N tipies jonger mense, ek was seker so net begin oud word, ek is so 40. Julle mag lag asseblief. Die diens is nie bedoel om swaar te wees. Hierdie diens is vanoggend bedoel om deur te staan tot morgenween. Dat ons nie, dat my plig is om seker te maak dat daar nie nog mense is wat dieselfde pad loop as ek op een of ander manier. En ek dank die Here vir my meisiekind wat met my praat. Dink jy nie dit? Dink jy nie dit? Dan bid ons daar oor ons beleid. Dan dink jy dit? Dink jy dit? Ek weet nie, die moderne kerk het net nie meer raai denkwijze oorkom, ons kyk nou hoe ons lyk nie. Hoe lyk ek vir die Jesus? Ja man, ek sê, okay, ek speel cricket. Ek is al raai, ek doen daarom hierdie ding, of ek is daar betrok, of daar betrok. Maar die Heer het jou meer lief as diegene wat jy nie met jou oog kan sien nie. Hoe dis te stil vir my. Die Heer het jou meer lief as al die foute wat jy saam gemaak. Amen.
as jy nie glo dat die Here jou kan lief hê nie. Want ek eendag in detail met jou praat oor hoe lief kan Jesus jou hê. So het was 'n baie lang gesprek in my kop en met die Here oor hoe om met u 'n eerlike gesprek te hê. En nou ben ik weer, dank je mijn darling, dank je mijn rabbi, Arnaume. Om met u een baie intense, openlijke gesprek te hebben over wat sê die wereld of die medici en wat sê my Jesus. Sonder om dit te laat oorkom asof ek myself oorgegeet aan een of ander medische conditie waaroor ek hem net hierdie oor ophou en wacht net vir hy een oproep. Ek wacht vir die oproep van boven en sê, nou gaan spring jy, nou wil ek iets vreemd sê, nou gaan spring jy deur vier warm water en jy voeg piesangblare en pastoor, jy laat my amper lach, jy mag lach. Maar ek op 'n punt gekom in hierdie siekte wat ek besef het dat die opinie van mense tel nie. Die opinie van God tel. Kan ons het weer sê, die opinie van God tel. Punt. Eindelijk is dit die enigste opinie wat tel. Met dit gesê, nou die Nico Visser, ek kom iets achter met die man. Hy verkoop karre af en dat die ander ons kom en haal by die ouwe. En dan kom ons kort in soeke groepies by mekaar, een bykie eetijd of bykie chat, nou is die groepie groot. Die oomlik wanneer iemand binnen in die groepie oor iemand anders begin praat, dan loop hy. Wil jy met mooi woord, die oomlik wanneer iemand anders oor iemand anders in die groepie begin gesels in een negatieve lig hoe ook al, dan stap hy weg. Ek en hy sit enig in gesels en ons luister bykie Jimmy Swaggart. Wat ek nie eens gedink het wat Jimmy Swaggart sal luister. En hy sê my daarby, hy sê weet wat ek het ening besef. Die enigste gesprek wat my nader bring en my doel, is die een met Jesus. Amen. As daar een paar notas is wat jy wil vat, doen dit. Die enigste gesprek wat my nader bring aan my doel, is die gesprek met Jesus. Die rest is maniere van die duivel om ons een sypaaikie te gee. Een afdraaipaaik. Een keuse. Gaan kyk gauw hier. Dink gauw hier so. Wonder gauw oor hierdie. Weet jy tot vandag toe is 'n afgetrede man. Hy maak miljoene per maand. Nie dat miljoene, nie dat die pastoor nou vir jou, jy uitstap en sê die pastoor sê miljoene is die enigste maatstaf. Maar hy is 'n afgetrede man, hy maak miljoene, omdat hy mense hanteer vir wie hulle is. Omdat hy mense respecteer en omdat hy bereid is om een bietjie beter plekje te doen. Een bietjie extra te doen. Ek lees nou die dag iemand sê, get busy where it's not busy. Of iets in die lijn. Want dis waar die sukses is, daar is nie besig daar nie. Daar is baie mense daar waar extra gedoen word. Ek wil jy met ook jou insig. Raak so besig op die plekke waar daar mense is wat nie eintlik besig is. Het jy al in jou vermoë as een mens en een werker achtergekom
En nou mag julle maar lag. Dat as mense wat weet hoe om besig te lyk. Ja. Maat, hulle kom in, sy die rekenaar in, tyd toe ek by BMW gewerk het. Vanmara 5 uur as ek loop, is op die selle rekenaar. Op die selle program. Hy was heel dag bezig, in en uit, in en uit. Moes gaan eet, moes dit, moes dat. Ek wil vanoggend vir sê, kom ons lyk nie bezig in die Here nie. Ja, amen. Amen. Die Here praat ernstig met my oor dit, en ek wil nou sê, die vijand is nie tevrede nie, want die steek nou pijn hier achter in my rug. En ek vraag dat jy sal intree, want die vijand is nie tevrede vir my, om vir jou te kom sê. Die vijand is nie tevrede om vir my, om vir jou te kom sê. Moet nie besig lyk in die Here nie. Raak besig in die Here. Raak besig in die Here. Op een stoere doen ek dit, ek is nou 10 jaar en ek is dit en ek is dat. Volg bykie die ou mense se spoor. Die wat hulle nog nie groot jag gaan doen het soos ons gedoen het nie. Kyk bykie wat doen die mense wat suksesvol is in die Here. Mense wat beteken miljoene verloor het, maar nie een woord sê nie. Want hulle vertrouwe is nie in jou nie. Hulle vertrouwe is nie wat jy kan doen, of wat ek kan doen, maar hulle vertrouwe is in dit, wat die Here kan doen. So ek gaan met die volgende praat, gee my kans, ek praat nou nie so virus soos altyd nie, en ek sien my medische assistent sit en hou my dopie met el oogies. Ek val eerst om op jou bene waar. Uit die hoekheid wil ek vanmorgen met jou praat en vir jou sê, dat nie een van ons is so bezig, dat ons hier na beter in die Here kan soek nie. Oeh, nee, hierdie ding en die ding en hierdie examen en die ding en die ding. Maar voor jou kom kry, het die duivel jou geleer, hoe om bezig te wees, maar nie om effectief te wees nie. Nou wil ek vir jy iets sê, ek vermoed, uit my Bybelstudie en uit my tye wat ek nou sê dat februari deurgegaan het, het het nou rikkie baie goed gegaan, is dat die Here sit jou soms op jou rug, om so bykie op te kyk, lesse te vat, en te meet. En ek gaan nog goed sê wat vir mense, my vrou weet nie eens wat ek wil sê nie. Maar sy gaan verstaan waar dit vandaan kom, want per toeval het daar gesprek ingekom in die week oor mense. Kan ek vra in hierdie gemeente, wie is sensitiewe siele? Sensitief, met ander woorde, emotioneel sensitief, jy gauw geaffronteerd, of beteken wonder jy, is daai nou op my bedoel? Oké, okay, daar is daarom een paar dankie. Dankie, Karleen, so jy is een paar wat nou wat die waarheid praat. Was daai nou op my bedoel? En weet jy, noodwendig nie, altyd dalk so nie, maar die oomblik waar hy spykerpie die toon tref, is daar rede tot nadenke. Want die Here wil iets by jou attent maak. Die pastoor Davie gaan probeer my beste om julle nie met die eentonige stem besig te hou, maar dat ons vanmorgen een begin maak waar hierdie mense wat hier sit deel word van my oorlog. En ek weer deel word van die oorlog.
Want wat u nie besef nie in hierdie weke wat verby is, wat ek nou siek is, terwyl het ek plat lê, dan kom een oproep in van iemand het werkelijk die Here nodig. Iets is bezig om te gebeur. En ek dank die Here vir een baie sterk gebedsgroep in die kerk. But you know what? We can do better. Nie af offense, dat type of thing. Ons kan beter doen, want die Here sê vir my, my oplossing lê in gebed. My oplossing lê in vasting. Pastoor, hoe gaan jy vast in my lyf? Ek gaan die opdrag van die Here uitvoer. Nee, ek vraag, ek gaan die opdrag van die Here uitvoer. Jy weet, Esther het daar getuienis hier gebring oor wat die Here vir haar gedoen het. Noem meer ek al oor luister en denk, om meer besef ek sê dit om in die kies. Sy is een mal vrou, of sy het geweet van een mal God. Om al die goed achter haar te sit, wat hulle uitspreek en sê en die mat so bietjie onder jou voete uittrek. Die eerste reaksie van die vlees, Awe, is paniek. En die reaksie is nie van God. So ek moes om met die klopie goed te deel. Heer, help my vanmorgen gaan werk ek waar om oorwinnings te kry, deurbrake te kry en te doen wat u wil hê met my. So ek kan nooit in die volle detail ingaan van groot word nie, vir die van u wat belangstel, ek het al so stukkie begin skryf. Maar ek is een persoon wat my hele lewe deur nog makkelijk offens gevat het, wat die Afrikaans baie makkelijk aanstoot geneem. En hoe meer ek in hierdie krisis siekte lê, hoe meer besef ek dat hy aanstoot wat ek so makkelijk vat. Excuse, is nie een vurige preek vanmorgen nie, maar ek hoop dit val in by jou hart. Hoe meer ek dink aan hoeveel keer ek aanstoot gevat het, hoe meer besef ek die aanstoot lê in my groot word. Verbittering en rejection uit die groot word. Want as jy baie makkelijk verbitterd raak oor een saak, beteken dat jy was iewers gereject. Jy was iewers gereject waar jy dalk nie eers die eerste keer van bewus is nie. En nou haal ek het vir oogend weer aan bloot vir verwysingsraamwerk, dat ek kan verstaan waarmee die Here met my bezig is. En soos ek hier staan vir oogend, verklaar ek dat ek sal nie sterwe nie, ek sal lewe. Nou as ek later goed aanhaal wat die dokter sê, dan is het bloot uit een medische hoek, maar ek gaan nie toegee aan wat gesê is. En hier sit een groot vriend van my, hy is een dokter. En weet jy, ek kom al meer achter terwyl ek met die dokters te doen kry, vooral in hierdie saak, met iets minder soet. Daar is meer van hulle wat glo in die Here, as wat daar van ons is wat glo in die Here. Nee, jy kan maar reageer, asseblief, hoor, is nie aanvallig bedoel nie, luister weer. Daar is meer van hulle wat glo in die wonderwerke van God, as wat daar anders om is.
Ons sal baie maklik eerder na die dokter toe hardloop. My toon is af. Ook al wie vir jou sê nou, hoeveel moet ek splin? Om wat die geval ook al mag wees. So uit die hoek het ek besef dat ek het ook groot geword vir een groot gedeelte sonder om haar oor uit te brei. En my vrou verstaan hoe hierdie ding werk nou. Het ek groot geword uit al die hoeke van die lewe was ek soort van verwerp. Askies nog. Toe my pa gevangenis toe is, toe ek 5 jaar oud is, en ek by nacht onder my tafel en ek hoor hy families skree, vloeke, trek mekaar uit mekaar. En al wat in my kop aangaan is, my pa kom nie terug. My pa kom nie terug. En die uiteindelike resultaat van dit is, jy begin in jouself een vechter word. Jy wil vecht vir plek in die lewe. Jy wil vecht om net te bestaan. Jy wil vecht om net erkend te word. Nou is in die sonneskool, wat sy ook oorkeester, kleine, al die kleine haasies. Ja, trak hulle uit en gooi hulle weg. En ek wens ek kon van kleins af geleer het hoe om goed wat my aanstoot te gee, een kant te sit. To make it building bricks. Rather than stumbling bricks. Oom Ben is baie bekend met my familie, my pa en my skoonouers. En ek het al die jare deur dat ek hierdie begeerte gehad om vir die Here iets te begin doen. Ek hoop nie ek skok jou nie, pastoor dokter Ali. Ek het al die jare van my lewe as 'n seun het ek 'n begeerte gehad. En ek moet vir jy sê, hoe meer ek praat, hoe beter voel ek volgend. En terwyl kan jy kleur sien, ek voel sterker, ek voel iets goed met bezig om te gebeur. Ek wil jy met vanmorgen intens luister, man, ek weet, is nou nie hierdie firebrand preek van pastoor Sakkie of pastoor Kisby, wat jylle die laaste ruk nog geluister het nie. Maar ek wil jy iets waarhede wat jy hierin moet vat, en iets meer moet gaan doen, want dis wat die Here vir my gesê het, waar my genesing gaan begin. So deur die jare, nou groei jy nou op, jy ontwikkel nou nogal een weerbarstige houdinkie al, wie Gerd sal nogal ken wat dit beteken. As jy die karas staan, jy gaan daar breek. Of jy kan het raad spuit. Gelukkig is daar nie soke sisters in die kerk nie. Ek kan net vir julle sê, sy is so lief vir my, as is eendag net buitenkant windhoek, en sy sê, soen my, maar ek hoor haar nie. In die winkel sê sy vir my, soen my nou. Jy sien hoe steek goed by my vader, nee. So het eindig ontwikkel jy een klein pakket. Jou eie beskermingspakket. Ek slaan hard, ek luister nie, en ek doen my eerder. En soos die jare aangaan, besef ek, predikant word is wat ek wil word, en as een roeping op my leven uit, vele profete, wat een roeping oor my leven uitgesit het, dat al maak hulle jou hiertoe, maak ek jou daar op. En ek vat vanmorgen nie hierdie woorde van die Here lichtelik nie.
As u weet, ons het 'n paar keer by hierdie kerk as gevolg van die aanvalle van die duivel die kort voor toemaak van die deure gestop. As ek bly ons het aangegaan tot waar ons vandag is. Is u nog steeds deel om bly te wees van hierdie huis? Amen. So, die story is, terwyl dat ek hierdie battle aangaan en in 2007, is eindelijk een baie lange story, kryk myself by punt waar ek besef ek gaan met hulp kry. Want ek wil alles recht staan, ek glo nie daar is nog so kouwens. Gelukkig nie. Amen. En ek begin gaan vir berading, besef by die berading, ek hoe lang vat die proces wat van 5-jarige ouderdom begin het. En ek sit daar en ek begin luister en ek besef, maar jy wil een kind van die Here wees of een bedienaar om gesien te word. Wauw. Pastoor, waarvan praat jy nou? Weet jy hoeveel is daar? En hoe nader ons pad met die Heere begin loop, baie tyd het ons al hier ingeval by, hoe net daarna by oom Ernst. En die plan was om eindelijk net gemeentelede te word, maar so dinge ontwikkel. En in die tyd het ek besef dat die Heere leer roeping op my leven wat ek self nie verstaan nie. Daar is een apostelskap vir die Heere by my vorm, mense verstaan my nie. Want ek is nie, ek het met iemand gepraat in die week, ek is nie die liefdevolle priester, pastoor nie. Ek het die apostels apostoliese bediening en een sterk profetiese bediening. Maar hoe meer jy van jouself achterkom, hoe banger word jy dat jy uit self uit optree. Is jylle nog hier? Amen. Met ons 7 koorkies sing. Amen. En in hierdie proces van groei en groei en groei, selfs die boom ergens het ons by tye het ons door dieptes gegaan in die gees. Maar ek gesê, Here, ek besef dat is meer en meer en meer en meer in u. Maar ek kan dit nie ontsluit. En toe so die eerste keer hierdie siekte ontdek, of hierdie historiekie wat die duivel nou wil holrig rei, sê vanmorgen saam met my, ek bestraf jou. Satan. Jy het geen vaste op pastoor Dawie of enige geroepene. Enige van die kinders van die Here in hierdie huis nie. So, jy loop met al hierdie goed, loop jy is joune en is die Here se, niemand anders weet nie. Jy loop uit hierdie dag. Toe gebeur dan nou, en ek gaan nie name noem nie, hoef jy daar oor bekommerd te wees nie, dat ons toe nou een krisis hier beleef in 2018, 19 en die gemeente feitlik uit mekaar val. En hierdie pastoor gaan vanoggend een belydenis doen wat jy kan deel of nie hoef te deel nie, as sy eers so oor as kouwerkie lewe. Jy bly mooi. Ek het toe by die geveg onderlinge twis in die kerk betrokke geraak vir baie goeie rede. En terwyl die stilte dan volgende in die kerk sak, wil ek jou vraag,
is die rede die moeite waard. Ek het my sake in plek gehad in terme van inligting en wat. Maar het ek die reg gehad. En uit die jare van offense vat, uit een lewe van offense lei. En ek weet, dis vir al ons musikante baie moeilike ding, baie moeilik. Ou jou die tweede sondag nie gegroet het nie, maar dan is jy, jou baie korf is reg. Jy gaf ons kuif. Maar hy offense lei nie by die baie korf nie. En hy by jou. En ek bring hierdie getuienis of hierdie woord vanmorgen as deel van my gesondwordingsproces en as deel van die feit dat ons in hierdie kerk gaan juig en sê, die Heere het my vrygemaak. Nou praat hier nie oor die ander persoon en die Heere, die pastoor, en die Heere het gesê ek my nie. Dit het niks met niemand uit te waai. It's got nothing to do with nobody. Maar ongelukkig teen 2022 het al soveel woorde geval en briewe geskryf en dat achterna denk ek, Here, was het nodig? Het ek die reg gehad? Ek het die reg gehad. Maar was het nodig? Ek het nie net ketens om my eie enkels geplaas nie. Ek het ander mense wat die naam van die Here verkondig sy voete ook in enkels geplaas. En nou moet pastoor Dries my uitdrager en skryf het sê, daar moet toos onder julle wees. Ach, wil jy my vir my lees? Moet nie partijskap onder julle wees. Ja. Maar as dit is, dan moet het wees, dat die bevroeg is, openbaar te ja. Net een kort verduideliking van dit. Beteken, dan moet eenheid in die lichaam van Christus wees. Ja. Maar as daar onoprechtes is, of hulle wat verdeeldheid soek, en het wil openbaar, dan moet die verdeeldheid openbaar word. Nie die lichaam van Christus wees. Yes. So ongelukkigheid die my verkeerd verstaan van groot word, beklei boks alles recht maak, jy wil dinge fiks jou af, jy wil jou plek hee, jy wil herkenning hee, want jy al die jare word jy geken as Piet Kreer sy seun. Jy het nie identiteit nie. Jy is sy seun. En ten spuite van al die harde foute wat hy gemaakt het, en dinge wat hy gedoen het, was hy man van God. En ek was die grootste gedeelte van my leven daarop uit om die beeld as Piet Kreer sy seun af te skud. En nou denk ek, wat? Al die moeite, is jylle daarom nog by my. Jylle raak so stil, sê net, Eina, ek is ook daar. So, het was so erg dat, en ek voel, my vrou en jy sal my verdra, want dit is my leven wat hier op die spel is. En ek het met die Here oor hierdie goed gepraat, en ek is, Here, ek gaan ander losmaak, so dat ek self kan loskom. Ek wil nie saam met my sê, ek gaan ander losmaak. Prys die Here, en my nog een stukkie gaan. So, het ons om jou verleef.
Dankie. En Dok, ek en jy het al 'n bietjie oor dit gepraat. Dink jy dit maak saak watter tipe kanker? Dit het een of ander verhouding met sielsgezondheid. Het een of ander verhouding met verbittering, pijn. En ek moes met hierdie goed deel, en toe kreeg nou februari, verlede jaar, die uitslag van die kanker. Maar hulle teken om so vir my, dat dit klink vir my, is 'n paar maande se excuse, wat die woord nie, paar maande se behandeling, en dan 'n inspuiting vir die rest van my lewe. So, toe ek nou van die inspuiting af, van die chemo afkom in Oktober, verdra my vanmorgen julle, ek vraag elke gees, verdra my, ek weet my liefie, jy weet, jou man is maar nou sensitief, so verdra vir my daar is morgen vir my groot kracht in, wat besig is om hier te gebeur. Amen. En, toe ons hier die siekte ontdek,